Ja, so ons staan vandag hier by die 416 Valtra, die grootste in ons Valtra reeks. Hy is 313 kW en dan gaan ons al die pad af na die 316 wat 228 kW is. Dis nou die 6de reeks of die S6 nou. Hy het 12 ton 3 punt optelvermoë op die agterkant en 5.8 ton op die voorste 3 punt. Die nuwe S6 het nou die nuwe cab op, dieselfde as wat die T5 reeks op het, met die A-pillar display, die genoemde Valtra Smart Touch stelsel wat baie bekend is al die aan die tyd, en al die gerieflike goeders waarvoor Valtra bekend is vir 'n baie gemaklike plek vir die drywer om in te werk. So die trekker kom dan ook met 'n hidroliese vooras suspensie, lugkussings op die stoel en dan het hy ook die hele cab is ook op suspension. So dis 'n baie gemaklike trekker om mee te ry. 8.4 liter AGCO engine. Hy het 'n maksimum torque op 1500 revolusies en maksimum krag op 1750. So wat ideaal gepas is met die CVT radkas wat jou krag op baie lae revolusies baie ekonomies kan toepas. Die groot voordeel van hierdie trek in die S-reeks is dat ons nou meer kilowatt het om groter implemente beter en meer doeltreffend te kan trek, en dis die groot trekker in die Valtra stel.